Goeiedag agterkykers, ons is bly om vandag weer eens saam met u te wees op hierdie program met die titel Godsdiens en Koerante, wat uitsaai vanuit die Kaap op die TV-program Homebase TV. U kan hierdie program kry deur middel van 'n decoder en 'n skottel wat jy kan koop hier by Homebase. U kan dit ook kry deur middel van streaming. U tik net daarop homebasetv.org en jy gaan na TV, dan kry jy hom streaming op u selfoon of u rekenaar. En dan natuurlik baie van die programme, hierdie program ook kan jy op YouTube kry. Jy tik net in daar Godsdiens en Koerante, dan kom dit uit op YouTube daar. En vandag het ons weer hier so vir Giepie. Welkom Giepie. Baie dankie oom. Ja, ons is nou vandag gevang tussen die hitte en tussen die loadshedding. Dit is nou 6, wat fase 6 vandag. Ja, 4 ure is 'n loadshedding op 'n slag. Soos jy moet vinnig praat nou, want loadshedding afsnypunt lê vir ons. Ag, hulle kan die kameras net vinnig stel. Vinniger maak, ja. Ja. Jy raak weer te slim vandag, jong. Ai. Ja, so wat het oom daarso? Ja, jong, ons het vandag is nou 'n groot onderwerp wat is amper soos 'n dam wat gebreek het. Mas klomp koerantberigte, eintlik meer in die politieke spektrum, maar hy het sekere godsdienstige en etiese en morele implikasies ook waarna ons kyk. Dis right. En dit gaan nou so oor Ramaphosa skandaal, wat ons net kort na kyk en kyk wat is die implikasies daarvan vir moraliteit en godsdienst. Het sê so, Ramaphosa scandal could take ANC and country down. Soos dat kan die ANC tot 'n val bring en ook die land met verdere korrupsie en die mekaarspel en alles. Dan sê hulle so, the scandal engulfing Cyril Ramaphosa is threatening to take down more than just the president. Hanging in the balance of the fate of his party and his government's reform agenda, which was to have started a stagnating economy. So het lyk my daardie skop om die ekonomie aan die gang te kry, het homself mee geskop nou daarin, en ek hoop nie dit val plat en die ekonomie lei nou daaronder nie. Dan gaan hy aan. On Wednesday, an advisory panel established by Parliament found grounds for MPs to consider impeaching Ramaphosa over his alleged failure to properly report a robbery at his game farm, during which he says $580,000 hidden in a sofa was stolen, and potential violations of the Constitution. Nou, hoe stel 'n mens, of hoe kry mens in die eerste plek soveel geld in 'n sofa, en dan word nog gesteel, ook iemand het geweer daarvan? Ek wil weet, hoe kry mense $500,000 in die eerste plek? Ja. Waar kry jy dit? En hoe kry jy dit in note? Nee? En dan, dit is nou weer in die ou mense, mos onder hulle beddens, se geld onder hulle beddens begrawe. Nou, of gesit daar. Nou om dit daar in jou rusbank te sit, maar dit mos hoop dat hy kan mos nie so baie geld daarin druk nie, of miskien het hy 'n spesiale sofa laat maak waar hy onder van die vloer op dit kan sit. Ek het al gekyk onder ons sofa, daar is miskien 1 sente en 2 sente. O, jy klaar gaan loer al? Ja. O, okay, ja. So ek weet nie wat hy reg doen, wat ek verkeerd doen nie. Ja, nee, daar is 'n klomp vraagtekens. Is dalk die gaste wat hy het, dalk is hulle geld wat so uitval. Ons moet sien. Hy moet verduidelik. Ja. Nou ja. Ja, dan trek ene hierso. Ramaphosa's actions have set SA back many years. Achteruitgang, né? All in all, it's been a sad week for South Africa. The findings by the Section 89 independent panel that President Cyril Ramaphosa has cases of serious misconduct and violation of the Constitution to answer for have all but confirmed our worst suspicions. The much vaunted new dawn was nothing but a false dawn. Kera, nee. A new dawn is a false dawn. Uiters tragies. Sjoe. We never got to see the major clean-up of the ANC.
and eradication of corruption in government that was promised. Ja, hulle sê mos 'n vis vrot van sy kop af. Ja. En die regering vrot van bo af, en dit is nou net nog 'n bewys tragies. Dan skryf hy verder, just like we witnessed during the wasted years of Jacob Zuma, when Nkandla was a political buzzword, his successor has ensured all the talk is about fala. Ja, dit is nou nuwe woorde vir my wat ek nooit voorheen ooit gehoor het nie. Fala. Ons gaan nou 'n bietjie kyk wat daar alles is, maar dit is nou 'n totale nuwe woord, nee. Ja, kyk nou, hierso is nou Madam en Eve wat die hele situasie nou in 'n bietjie in 'n prentjie probeer opsom. Bietjie verduidelik vir ons. Ja, laat almal so half kan verstaan. En dit is nog 'n paar goeie punte hierso. Daar die eerste prentjie heel bo sê February 2020, Fala Game Farm. Soos Fala is die naam van 'n game farm, net diereplaas daar in Limpopo. Daar is die rusbank en daar kom die skoonmaker en sê, saai, doesn't anyone clean President Ramaphosa's farmhouse? Sure, ne? Nou begin sy skoonmaak, nou sê sy daar, oh gosh, stacks and stacks of dollars hidden under the couch cushions. Maar die vraag is nou, as jy dit net onder die cushions druk, dan sal die cushions wat baie hoog staan, ne? Yes, an innocent discovery that would ultimately lead to Fala, a nation in turmoil. Dat is die volgende blokkie. Who is behind the theft of millions of dollars and the scandal that followed it? Was it? Sien, dis nou 'n swart blok ook nog, so is donker, so Eskom was ook af op daai stadium. Was dat seker teen loadshedding? Ja. 'n seker doelbewuste gereelde loadshedding. Ja. Nee? Dan is die volgende blokkie. The domestic work in the farmhouse with the couch cushions. Daar kyk sy al die geld daar. Dan is die volgende blokkie. Was it the head of security with the CCTV footage in the conservatory? Weer donker, hy sit in die donker en kyk, maar sien hy nou wat in huis alles aangaan daar. Dan die volgende blokkie. Was it the Namibian with the stacks of cash at the Chinese money laundry? Sê ons daar 'n burger van Namibië gekom en massiewe klomp gesteel daar. Nou sê, by the money laundering, kyk nou die woordspeling, he? Money laundering, sê geld steel by 'n regte Chinese laundering, money laundering. Dan die volgende blokkie. Or was it the president with the impeachment report among the buffalo? Dis mos sy buffalo plaas daar, ne? Ja. Daar sit sy kop daar. Dan die volgende blok. Dan is die tweede laaste blokkie. Don't miss the mystery thriller Farmgate. Now a major new television series only on Netflix. Ja. Soos jy moet spesiaal daarop ingaan, ne? Maar jy sien op gewone TV ook, was ook baie, soos dit is nie only on Netflix nie. Wow, these Netflix guys really work fast. Ja, dan antwoord sy verder, dit is nou die dogtertjie daar, dan sê die ouma, dan sê madam sê, come to think of it, that domestic worker looked a lot like you. Ooh. En nou sê die domestic worker, very funny. Nou ja, soos hier is nou... So dis dalk Eve wat daai geld gekry het. Ja, wat sy sê Eve, nee, dat jy skatryk Eve, is nie meer Eve en die slang nie, dis nou Mrs. Eve. Ja, en dis nou Eve en die Fala geld, dis nou opgradeer, die Eve story is nou opgradeer daar. En die money laundering, nou ja, dit is 'n opsommingkie daar. Wat se inligting jy nou verder daar? Nou, hier so ek ook 'n prentjie. Kyk, hy lang ry mense. Ja. Lyk soos 'n slang met al die mense daar. En so die nuusomroeper sê, President Cyril Ramaphosa is still consulting widely before taking any decisions on his response to the damning Section 89 panel report. Baie mense so hy het nog baie verskonings. Ja, erg. Kyk nou hierdie ene. Ramaphosa patiently lined up the firing squad for his
own execution. Soos hy het sy eie self dood daar met 'n firing squad daar het hy nou self bewerkstellig. Het sy eie lat gepluk. Hy het sy eie lat gepluk, ja. Nou sê hulle hier, obituaries are suspect on order. Whether President Cyril Ramaphosa resigns or stays is immaterial. Writing about him in the past tense is not an error. He's probably toast, the fate of all well-meaning nice guys. The long game has caught up with him. Ja, as jy wil skelmstreke speel dit, jou sonde sal jou inhaal, né? Sê dat. The smart Alex among his supporters were telling us it was the mind of a shrewd strategist at work, while he was, in fact, crafting a long rope for his own neck. Hy hom genoeg tou en dan hang homself daar. Harold Wilson was right. A week is a long time in politics. Last week, Ramaphosa was feted by King Charles and his royal retinue in lavish London. This week is down in the dumps. Ja, ek het gesien op die TV daar, waar hy so in Engeland daar, jy weet, in die eetsaal en die konings tussen die... Dit is nog op geleende tyd. Geleende tyd, nee, sy tydjie kom. Ramaphosa has established a record of sorts. The victim who got nailed for the theft of his own goods. Hy het die ander goed gaan steel, nie sy eie goeders, ne? But then he cooked his own goose. He was the man elected to clean the Augean stables, but tarried and fiddled and instead seemed to be drowning in the river. He's a target who took his time patiently lining up the firing squad for his own execution. Stara. Now it seems we're condemned to listen to moral lectures from the hyenas fighting over the rotting carcass that is the ANC. Ja, ons sal sien nog heel wat morality, lesse morality wat hier inkom. Ja, lining up his own firing squad for his own execution. Ja, daar het ek Emery, ook, dis ek ook op die game farm nou. Ja, daar is die buffels, nee, die buffels, die buffelplaas. En daar is die Pala Pala of die Fala Fala, staan op die ander ene, en kyk al die geld daar so. Nou lê die buffel op die geld, en nie met die kaarts nie. Maar dalk was het 'n leersofa wat van sy vel gemaak is. Wie weet. Hier staan nog enetjie. Hier sou sê dit 31 more fala questions for Ramaphosa. Fala questions gaan nou weer 'n nuwe spreekwoord word, né? President Cyril Ramaphosa faces an additional 31 questions on the fala theft case. This time it is based on his version of the parliamentary panel led by retired Chief Justice Sandile Nkobo. Sies toch, en daar is die president, ne? Hy lyk nie baie gelukkig, ne? Nou as jy kyk op die bladsy, net by die Lara, ok, hier sit nou baie mooi duidelik, ne? Kyk, daar is nou 'n prent van die muur by die Fala plaas daar. Dit lyk eintlik baie mooi. Is baie mooi, nee, baie grand, lyk soos 'n baie luxe plek daarin. The Fala game farm in Bella Limpopo. Ek wonder hoe hy daar die game farm bekom daar. Hoe hy dit gekry. Hy was mos nie eers 'n biljoenêr gewees en nou is hy biljoenêr. Dan regs die prentjie. Kyk dan. An independent panel's report made damning findings against Cyril Ramaphosa. Maar kyk hoe dik is die leer daar. Ek het nie geweet dit is so. Kyk, was daar die volume 2. Volume 1, volume 2. Jo, geweldig groot verslag, ne? Dan sê so, inside the report. Nou, ons gaan nie daar deur nie, gaan te lang, die kykers moet maar hulle TV en dan kyk wat aangaan daar. Ja, dan ek nog 'n prentjie hierso, en daar is die buffel, Fala in die agtergrond, en Cyril het met sy rug in die horings geval. En dan die een horing se naam is impeachment, en die ander horing se naam is resignation. Nou moet hy kies tussen die twee, ne? Ai, dis 'n onaangename situasie om in te wees en seker uiters pynlik. Ja. Ja. Hier is nou nog 'n berig, ne? News analysis. Ramaphosa, the untouchable. Ja, ek dink hy is in beheer,
Niks, niemand kan hom aanraak nie, pas op, partykeer dink, Ja, maar die oomblik wat 'n magsposisie na jou kop toe gaan en dink jy is untouchable. ja, En of dit nou finansiële mag is, of staatspresident mag is, of wat ook al. pas op. Nou sê hulle so, despite the damning report released this week by the Section 8 panel, President Cyril Ramaphosa's supporters would still rather walk behind the devil they know. Ja, soos hulle wil liewers maar hom nog daar sien, want hulle, as hy gaan baie vir hulle poste verloor, hulle werk, vir hulle inkomste, so hulle gaan hou maar aan die gang daar. Dan kyk hierdie op skrif, CR geveg reguit na hoogste hof in SA. Nou, lyk maar soos 'n bekommerde man. Ja, hy het nou geappeleer oor daardie hofuitspraak na die hoogste hof. Nou of hom gaan net tyd koop, tyd spaar, of wat ook al, mens weet nie, né? Of hy is regtig onskuldig, ons sal maar moet sien. Ja. Day of reckoning, sê hulle. Nou ons almal het 'n day of reckoning. Ek en jy en elke kyker, elkeen se day of reckoning kom met die oordeelsdag van God daar. Moenie dink daar's nie 'n day of reckoning vir jou nie. Ons moet verantwoordelikheid gee. Dan sê Cyril has dug a deep grave for himself. Sy eie toedoen daar. Dan sê hy, before the scandal erupted, Ramaphosa had assiduously portrayed himself as a crusader against corruption. Ja, as partykeer is van die grootste teestanders teen skelmheid, die skelm van hulle weet hoe om skelm te wees, né? This week Ramaphosa joins the ranks of the damned. Yeah. The findings of Parliament Section 8 independent panel, headed by former Chief Justice Sandile Nkobo, are unequivocal. Ramaphosa is guilty as hell. Ja, sies toch. Dan sê hulle net, there's no doubt that he has brought the ANC and the country into serious disrepute. Die hele land, nou sit, ons is met hierdie klomp bedrog van onder tot bo, van bo tot onder, dis wat die hele wêreld was. Die land en die wêreldekonomie is al klaar onder soveel spanning. Ja. Nou dit nog bo op dit, ja. Ek sien nie baie positiewe 2023 voor ons nie. En ons het nou gepraat die afgelope 2 kere oor daardie kopprogramme waar hulle wil biljoene ingee aan hierdie lande om gaan groen energie. Wat gaan gebeur? Maar ons weet het, as hulle biljoene gee, baie daarvan aan bedrog uiteindig, in die mense se sakke nie, dan in hulle sofas, onder hulle rusbanke. Of hulle gaan plase koop. Plase koop, ja. Ja, net wildsplase, met buffels op. Nou, hier skryf Ramaphosa, dan het ek hierso nog 'n spotprent. Ja. Daar sit Ramaphosa en hy tik 'n offisiële brief. En die opskrif sê, I write this as President of South Africa, not as resident of Falafala. Die opskrif is, what, from the desk of the President. The fight to recover ill-gotten gains is gathering steam. Ja, nee, nou sit hy. Maar jy weet, daar was afgelope ruk, onthou daar een aand al gesê, die president gaan daar 'n toespraak maak vanaand, en hulle gesê, daar is 'n moontlikheid hy gaan bedank, dit is al gesê. Ja. En toe is daardie uitsending gestop en dit het nie gebeur nie. Soos daardie was baie ernstig geweest. En dit is 'n interessante ene. Archbishop calls for elder to take over if CR leaves. Dis nou Archbishop Thabu Makopa. Nogal, né? En soos oom sê, daar is altyd een of ander bishop of 'n pope of 'n ding wat iets te sê het oor die politiek. Ja. Anglican Archbishop of Cape Town, Thabu Makopa, said nobody should be spared from the law as he called for an elder to take over the leadership of the country should under pressure Cyril Ramaphosa step aside. Kyk wat hy sê. No one should be spared from the law. So nou 'n bietjie kyk, the rule of law, né? The rule of law. Van alles staan. Dan sê hy so, in a statement this morning, Archbishop Makopa said if Ramaphosa loses the ANC's political support, South Africa should be ruled
until the next election by a respected elder leading a government of national unity. Soos hierdie biskop sê nou, Ramaphosa kan maar gaan en a respected elder must lead a government of national unity. My vraag is daar nog 'n respected elder oor wat jy ergens kan kry? Ek het nou vir hom gevra wie? Dit is nou wat hulle sê, the $1 million question. Ja. Is daar enigeen? Nou ja, ek wonder. Dan skryf hulle verder, Archbishop Makgoba described the governing party as seeming to be in meltdown and at war with itself. He said nobody should be exempt from the laws, but to pass final judgment on a person based on what is in effect a board of preliminary investigation, which has not made a final determination of the facts, could lead to lawlessness. Dis 'n interessante sleutelwoord. Ja, wetteloosheid, lawlessness, né? En die Bybel praat ook van wetteloosheid. Ja. Ja, hy het natuurlik teologiese opleiding, soos hy besef die rol van wet en die belangrikheid van die wet, né? On the possibility that the ANC dumps Ramaphosa, Archbishop Makgoba said, I call for the establishment of a government of national unity under a respected elder to stabilize the country until the next election. Soos hierdie godsdienstige leier, en daar's maar min wat uitgepraat het daar, sê nee, ons moet 'n ander leier daar kry. En mens kan nou amper wonder of hulle dalk nou so 'n elder gaan voorsien. Hy sal nie 'n politikus kan wees nie, want ek weet nie of daar enige politici oor is wat 'n respected elder is nie. Nou ja, maar dis maar net my opinie. 'n Paar jaar terug het hulle gesê, jy moet eers vir 'n sekere hoeveelheid jaar tronk toe gewees het om president te kan word. En wat 'n verskil, wat help dit? Ja. Wat help dit? Nou ja. Dan skryf hy verder, Archbishop Makgoba said, the church is observing the season of Advent, which is a time of alertness as we wait to celebrate at Christmas the arrival of the incarnate Son. Our focus as we prepare for Christmas should be to give the voice to the ordinary people of the country. The vast majority of South Africans want to see our political leaders dealing with their problems, such as load shedding and joblessness, urgently, and are probably getting impatient with seeing a government party at war with itself. Ja, at war with itself and shooting yourself and digging your own grave and so forth. Ja, ai. Hier is nou 'n spotprent aan die een kant en 'n berig aan die ander kant. En dit is hier so in City Press. Nou is daar falla question and answer session. Dis dan parlement wat daar question and answer sessions neem. I categorically dispute the alleged video evidence that's not my farm. Nou vertel onwaar jy, né? Me, step aside. Well, I'm still considering my options. Don't push me. Die mens sê. Nou aan die regterkant daar is die prent. Daar's die National Assembly en kyk hoe val die dollars daar so uit. En die regering, die parlement, die regering met die oppositie, hulle kan hom laat gaan. Ja. Nou ja. Nou sê so aan die linkerkant, City Press says, CR made his own sofa. Ja, ons sê mos, jy moet jou eie bed opmaak en dan daar gaan slaap. Is dat nie so gesegde nie? Natuurlijk. Nou ja. Cyril moet nou maar op sy sofa gaan lê daar. Nou sê hulle, the men and women of the cloth captured the gravity of what South Africa now faces when they described the aftermath of the Fala Panel's report as a watershed moment for our constitutional democracy. Nou ja, daar die men and women of the cloth, net in geval van die kykers dit nie weet nie, dit verwys altyd na predikante en veral biskoppe en daardie mense, men of the cloth, hulle cloth is mos altyd so spesiaal, veelkleurig of rooi of wat of uniek. Of holy, soos hulle dit ook. Holy cloth, né? Dan gaan hy aan daar. Commenting on the findings by the three-person panel comprising 2 retired judges and a highly regarded senior counsel. Soos 3
Regsgeleerdes het hierdie saak ondersoek. That President Cyril Ramaphosa had a case to answer on the matter surrounding the theft of millions of dollars from his game farm and the subsequent cover-up efforts. The nation's clerics summed up the nation's mood. We understand the widespread anger and disappointment expressed by society in the wake of this report. The disappointment and anger over what confronts the nation now seems to emanate, in part, from the incredulity of the circumstances that are engulfing a president who is perceived in this matter to have reversed the impact of state capture, said the SA Council of Churches, which represents the country's mainstream churches. Hier soos die raad van kerke nou ook, hulle stem nou luid gemaak, nee, en nou sê dit is baie tragies. Anglican Archbishop of Cape Town, Thabo Magoba, lamented that the country is in crisis and the governing party seems to be in meltdown. Magoba suggested that if Ramaphosa does not survive the onslaught within his party, a national unity government should be formed. So hier so sê vir die regering wat om te doen. Of dit gaan gebeur, weet mens nou nie. Nou miskien ten tye van die uitsending, hulle klaar gebeur, die dinge is so vinnig, net binne 'n dag of 2 in die politieke wêreld kan baie lank wees. Miskien is dit toe al alles gebeur al. Ja, nou kyk, baie interessant hierso wat direk daarby pas is 'n brief. Hierdie brief is geskryf deur Farouk Aria van Johannesburg en hy sê dat President must face rule of law. Baie belangrike konsep, soos elkeen subject to rule of law. Ons het maar gelees ook van lawlessness. Lawlessness, ja. The damning findings in President Ramaphosa in the Fala saga are extremely unsettling for a nation that totters on the brink of economic collapse. Ja, ons het baie ernstige probleme, ons soek nie nog sulke probleme nie. As a politician, he should have realized that politics in post-apartheid South Africa is a filthy game. It is an area where angels fear to tread. Sadly, there are people on all sides of politics who play the game of thrones, which involves lying, cheating, disrespecting, undermining, white-anting, backstabbing, political assassinations, and grandstanding. Ja, hierdie political Game of Thrones is net so vieslik soos die TV-reeks. Ek weet nie of oom het al gesien het nie, ek het nie, maar ek weet waar het gaan, en is maar eintlik 'n vieslike besigheid. Ek het nog glad nie gesien nie, ek weet nie, soos Game of Thrones, dis natuurlik, ek weet nie of dat koninklik is of hooggeplaas, maar Game of Thrones behels dan lying, cheating, lieg, bedrieg en al die type dinge. Interessant, nee, Game of Thrones. Okay. Dan eindig hy af hierso. It was George Washington who once said, truth will ultimately prevail where there is pains to bring it to light. Ja, truth won't always prevail, maar as jy dit gaan soek, sal dit uitkom, nee? This statement is also attributed to George Orwell in his book 1984. Surely the only way for Ramaphosa to clear his name is to face the rule of law. Ja, ons gaan almal eendag by die oordeel, we'll have to face the rule of law. Ek, jy en elke kyker daarso. Ons moet voorberei for the day of reckoning, day of judgment, will be judged according to what? Dan eindig hy af hier. If he is innocent, the law will vindicate him and crucifies accusers. Ja, nee, the law will vindicate him. En wie is ons voorspraak, ons hoëpriester vir ons, nou in die hemel? Jesus. Jesus met die oordeelsdag, nee? The law will vindicate him and Christus sal ons opstaan. This is the only sane and legal way to end this war of attrition, nee? Face the rule of law. As ons nou kyk by die Bybel daaroor te sê, 2 Korintiërs 5 vers 10 sê, want ons moet almal voor die regstoel van Christus verskyn. Party mense beweer, ja, as jy gered is, dan gaan jy nie geoordeel word nie. Jy gaan direk hemel, as jy doodgaan, dan môre sit jy daar. Daar's nie 'n oordeelsdag nie. Maar die Bybel sê duidelik, almal moet voor die regstoel van Christus verskyn, en hoekom? Sodat elkeen kan ontvang wat hy deur die liggaam verrig het, volgens wat hy gedoen het, of dit goed of kwaad is. Jy sien volgens wat jy doen, soos
Jy word gered deur genade, maar jy word geoordeel en veroordeel en beoordeel op daad op basis van jou werke. Ja. En Jesus het gesê, wanneer hy weer kom, is sy beloning met hom. So as jy nie geoordeel is voor hy kom nie, dan hoe gaan hy weet hoe gaan hy weet wat sy beloning om saam te bring? Ja, soos die groot ding is, daar is 'n oordeelsdag, en there's a rule of law, maar dit vat my nog na 'n verdere punt, nee, wat ek beteken met ateïste oorgesels, nee, dan sê hulle, maar hoekom moes Christus sterf? Dit is so 'n onnodige storie gebeurtenis. Hy het gesterf to uphold the rule of law, uphold the 10 commandments. Iemand moes gestraf word en sy straf is deur Christus vir ons daar gedra. En die straf vir sonde is die dood. Ja. So as Christus nie vir ons gesterf het nie, gaan ons self moet sterf. En Christus het die dood oorwin en hy was sondeloos. Ons is nie sondeloos nie. Ons kan nie die dood oorwin nie. So as ons nie vir Christus aanvaar nie, is daar geen hoop vir ons nie. He upheld the rule of law. Daar sê. Ja, ai. Okay, wat het jy nog verder daar? Daar sit ou Cyril, lyk ook maar bekommerd. Die opskrif sê, NK, talle skelms haal nominasielys. Nou wat se nominasielys het ons nou hier? Dis nou vir die senior posisies in die ANC regering, wat hulle nou moet kies vir die volgende termyn. Ai. Dan skryf hulle nog pyn vir CR, na disippels van Zuma voorloop as kandidate. Ai, togie. Skryf daar nie Boonsaier. Staatskapers en selfs geskoorste leiers verskyn op die benoemingslys vir die ANC se nasionale uitvoerende komitee NK. Dit word as terugslag vir die ANC se sogenaamde teenkorrupsie agenda beskou. Oud-president Kgalema Motlanthe het die afgelope week die 200 kandidate bekend gemaak wat die meeste benoemings van ANC-takke gekry het. As jy 'n klomp name wat hulle genoem het, Sigli Zikala, wat die voormalige premier van KwaZulu-Natal, het die meeste benoemings gekry. Die voormalige Gautengse premier David Makura het ook in die top 10 beland met 1107 benoemings. Dan is nog ander name soos minister Fikile Mbulula, Stella en Benny Abrams, Ronald Lamola en Toko Disa. Hulle is allemaal in die top 10. Nog name wat hulle sê, ander berugte ANC-lede wat die benoemingslys gehaal het, sluit in, Zizi Kodwa, oud-minister Batibili Dlamini, David Maglobo, Pinky Kakana, oud-minister Faith Matumbi, wat in die Zonda verslae betrek word by die Gupta-familie. So dis alles groot name, maar almal van hulle het ook maar onderduimse konnotasies. Ja, ek sien hulle luister elkeen se skewe dade wat hulle daar gedoen is. Ons nou nie tyd om al hulle verkeerde dinge daar te lees nie, maar volledig bewys dat hulle is skelms, so die opskrif daar sê. Ja. Shit, ja. Kyk nou hierso, kyk hierdie interessante tekenprent, daar is die groot bord, Cyril Ramaphosa for President, the ethical candidate, African National Congress. Maar die ethical is 'n bietjie uitgesny, uitgeskeer daar, he is no longer the ethical candidate, nee, die ethical wel moet nou uitkom, is nie meer correct nie. Nou so links hulle, calls for an early election makes sense at this time of crisis. The follow saga threatening the presence of Cyril Ramaphosa is but one in a series of betrayals that have harmed the credibility of the administration. Ramaphosa rose to power on a ticket of cleaning up the mess created during the 9 destructive years of his predecessor, Jacob Zuma. Where Zuma had stood for state capture and corruption, Ramaphosa promised good governance and a fight against the graft. But all of this began to come undone in 2020 amid a devastating COVID crisis, when he emerged that funds set aside for personal protection equipment
and other life-saving equipment were looted to benefit politically connected individuals. Some of the accused were too close to Ramaphosa for his image as an anti-graft president not to come into question. From that point on, other scandals hit the headlines regularly. Dat verwys hulle na die scooter en die digital vibes, die NHI en ensovoorts. Ja, baie tragies. Maar kyk nou hiersom om daarby te pas. Dis nou business day. Nou sê hulle David Mabuza. Hy is the cat run out of life. Civil Action Group OUTA has referred a criminal complaint against the Deputy President to the National Prosecuting Authority, alleging he was a kingpin in a multi-billion rand Mpumalanga land restitution claim. Soos hier's nou die visie-president wat normaalweg sy oorneem as 'n president nou weens een of ander rede nie meer kan aangaan nie. Of in Amerika praat van impeaching, toe hulle president impeach is, weens verskillende redes, toe neem die visie-president oor. Maar die visie-president het klare lange klagtes gedoen. Hy is amper nog 'n groter skelm as die president. Soos, waar kry jy hierdie ethical sine elde to lead out wat die kerke voor vra? Bestaan daar so iemand? Dit is soos om sê, dit is die $1 million question. Ons maar onder die couch gaan kyk, of onder die sofa gaan kyk vir die miljoene. Jesulam moet mense kyk buite die party. Ai. En dan so het ek nou so 'n spotprentjie. Ons moes eers Jacob's kroning en toe stel hulle vir Cyril aan. So nou die vraag is, wie is nou die volgende president? Ja, met die koffie, nee, dit is nou interessant. Nee. Wie gaan 'n koffie drink met wat 'n president en waar? Dis nou die vorige, ja, kyk, die vorige was president Jacob, nee, Jacobs, en nou sit Cyril. Ja, wat is die volgende koffiebottel? Ja. Goeie vraag. Ek drink maar nog my Jacobs, hy smaak nog lekker. ek dink maar 'n bietjie van daai koffie. Hy is nie so sterk net, hy het 'n klomp wat noem hulle daai ander goeders dan chicory by, ja. Nou ja, soos jy's by die sterkes. Maar kyk nou hierdie ene, né? Integriteit, vraagteken. Dis die een ding wat ons soek met leiers is integriteit. Ja. Nee, en boonop tandloos. Nou skryf hulle hier, alle oë sal moor op die ANC se integriteitskommissie wees oor of hy bevindings teen president Cyril Ramaphosa oor die fala aangeleentheid gaan maak. Dan onderaf sê hulle so professor André Dubenage, politieke ontleder verbonde aan Noordwesbestyd, meen ook dat die integriteitskommissie nie besluit sal neem wat die politieke prosesse in die aanloop na die verkiesingskonferensie sal beïnvloed nie. Die kommissie is soos 'n hond sonder tande. Beteken niks, né? Dan gaan Karel Neas aan hieronder, né? En hy sê maar, hy sal verbaas maar bly wees as die patetiese en tandlose integriteitskommissie 'n verslag met bevindinge teen Ramaphosa aan die NEK oorhandig. Nou ja, soos hulle kommissie van integriteit beteken eintlik niks wat baie tragies is. En dan denk ek nog een hierso, Fala exposes lack of morality. Ja, tragisch. The panel made its findings after foreign currency hidden inside a sofa at Ramaphosa's Fala game farm was stolen. En skryf hulle verder, it is therefore clear the so-called paragons of virtue will speak out against corruption if it is committed by someone they do not like. If the culprit is Ramaphosa and not former President Jacob Zuma, they have all the reasons to tell us why we should look at the other way. These ANC leaders, analysts and members of civil society are not interested in justice, fairness and the rule of law. Someone once said, if your sense of justice and fairness depends on who is involved and how you feel about them, then you are not interested in justice or fairness. You might as well have been talking about Ramaphosa's Fala scandal. As a society, we should resist the temptation to have permanent friends and permanent enemies. Perhaps the best thing that has emerged from this political crisis
is that we finally get to see that these paragons of virtue also have feet of clay. Ja, interessant. En nou sê hulle hierso, jou sin vir reg en geregtigheid moet nie afhang van 'n persoon des aansiens nie, nie van die persoon nie. Your sense of justice should not depend upon who is involved. En met die oordeelsdag, nee, jy kan nie gaan sê, ja, maar ek was 'n profeet en ek het duiwels uitgedryf in die naam van Jesus, hy gaan sê, gaan weg my af, ek ken jou nie. Dis reg. Jy moet reg optree. Ek kan nie sê die mense het gehou van my nie. Nee. Ja. Wat vir my ook interessant is, het sluit af of virtue also have feet of clay, en dit is ook profeties, as jy mens kyk na Daniel se standbeeld van sy droom, daai voete van klei gemeng met yster, die dinge, die politiek van die wêreld wil net nie mekaar steek nie, dan is nog die katholieke kerk, is ook nog daar tussenin, dinge plak net nie reg nie. Ai, kyk nou hierdie en hierso, né? Nou sê hierso, South Africa must do more to combat corruption if it wants to get climate finance. Ons het gepraat oor daardie biljoene en triljoene wat hulle wil uitdeel daar vir die climate finance, as ons moet ophou steenkoolbrand en al daarin. Maar as hulle sien al die korrupsie, gaan ons nie die geld kry nie, want dit gaan net so onder die sofas verdwyn daar, of ander plekke, né? Eindste. Nou ja. En jy dink vir Madam and Eve, kom sê 'n bietjie wat sê hulle. Alweer. This Eskom load shedding situation is a total palafala. Gwen, the Adidas fala all over your car. Ja, daar kan my sien al die Adidas daar so en al die blerdse op die kar. If you asked me, those politicians are a bunch of falafalas. Ja. Mother Anderson's word of the year. Falafala, a totally and unbelievably mess something up. Hierdie kan nogal half profeties wees, jy weet, die woord falafala kan die word of the year nog word daarom. Ja. Alles op te mors. Alles totaal. Hoe gaan dit vandag met oom? Ag, falafala. Ek hoop nie gaan so erg met jou nie. Ek hoop nie gaan so erg. Ja, nee. Dit is baie erg. Daar verloor jy alles. Jou aansien, jou pos, jou posisie, jou geld, alles. En jou sofa. En jou sofa, ja. Nou ja, daar is 'n nuwe woord wat ons nou daar kry. Ja, kyk nou hierso. Rand takes a tumble with Ramaphosa on the brink. The rand went into free fall on Thursday afternoon as the country awaited the fate of President Cyril Ramaphosa after the release of a damning report by a panel led by former Chief Justice Sandile Nkobo and the Fala Farm scandal. Free fall beteken hy net so geval, soos 'n klip. Maar wat beteken dit vir Homebase? As daar 'n free fall is aan die rand, dan gaan ons kostes al hoe meer op, want ons moet in dollars betaal. Ons betaal in dollars, dan slaat dit ons onderste bodem, betaal ons baie meer. Dit is vreeslik, ek hoop die kykers besef dit, so dink bietjie aan ons, ons met hierdie valle, slaat ons ook vir 'n 6 dae, so dit slaat ons finansies, dan moet ons baie meer betaal aan lugtyd, want ons lugtyd betaal ons in dollars, en soos as jy 'n bietjie meer wil gee, dat is nog Desember ook. Ja. Desember is altyd 'n baie moeilike maand, want mense koop geskenke. Miskien moet jy jou seentjie leer om sy Kersgeskenk te gee, deel daarvan vir Homebase. Maak gee vir Homebase 'n paar bydraes, 'n paar Kersgeskenke vir Homebase, met hierdie free fall. Ai, baie erg, wat nou daar met ons gebeur, dis eintlik skokkend, wat daar, hoe dit ons ook tref. Ja, jy weet, ons praat nou so van moraliteit, en hierdie woord moraliteit kom al hoe meer en meer in alle brugte voor. Hierso kom hulle weer terug, hierdie brug in Business Day. Kyk, hierdie is nou 'n besigheidskoerant. Ja. En moraliteit kom selfs in die besigheidskoerante elke keer op 'n hoog opskrifte. Signs of a collective moral compass emerge at COP27. Ons is terug, ons het nou 'n paar keer al gepraat al, né? Establishment of a loss and damage fund points to some progress and recognition of the uneven playing field.
Dan skryf hy so in die middel van die berig daar, hy sê, it is still unclear who would be considered liable, what the contributions would be, who would be eligible for funding, what the debt implications would be, and whether this will result in planned spending merely being relabeled. However, this recognition of liability and disparity in responsibility also suggests that a collective moral compass is starting to emerge. So now, the important question becomes, what else can we conclude from the direction which that compass is pointing? Maar dis die probleem. Waaraan meet 'n mens moraliteit? Ja, en wat my bekommer, hierdie COP27 wat nou is daar oor klimaatsverandering, hierdie geweldige sterk idee van 'n moral compass, 'n moral leadership, kom die natuur uit, of waar kom hulle? Onthou ons het gepraat hieroor. Ja, dis die probleem. As Christene, en die Bybel leer vir ons, dat Jeremia 31 vers 30 en 31 sê dat God sy wet op ons harte geskryf het. En ons weet, 1 Johannes 3 vers 4 sê, sonde is die oortreding van die wet, van die 10 gebooie. So, ons moraliteit moet gekoppel wees aan die 10 gebooie. Dit moet ons standaard wees. En die wet van God in die Bybel, wat dit daar leer. Korrek. Maar nou, Daniël 7:25 sê vir ons, daar gaan een kom wat gaan dink om tye en wette te verander. Interessant, tye en wette te verander. En nou sit ons met die probleem, ons het nou die natuurse 10 gebooie, wat COP27 uitgebring het, wat hulle kastig die 10 gebooie ook laat val het, en nuwe 10 gebooie, en daai 10 gebooie is baie in lyn met die katholieke 10 gebooie, wat verskillend is van die Christen en van die Bybelse 10 gebooie. En die New World Order gesiening. Ja, en dan ook die Georgia Guidestones se 10 gebooie opgehaal, wat ook taamlik in lyn is met die katholieke 10 gebooie. So nou begin nou twee kante ontstaan. Die Bybelse 10 gebooie, die wat vir Jesus volg, en die ander 10 gebooie, die nuwe moderne, veranderde gebooie, ja, verbeterde, dink hulle. Dis hy, en makliker. En al daai verskillende, die natuur 10 gebooie en die Georgia Guidestones en die katholieke gebooie, almal van hulle is amper dieselfde, maar hulle is nie dieselfde as die Bybelse 10 gebooie nie. En wat het ons vorige programme gepraat oor? Wie was daar by hierdie COP27 om hierdie morele saak te stoot, hè? Al die belangrike mense, behalwe die Pope. Maar hy was nie daar nie, maar wie het hy gestuur? Wie het hy gestuur? Hy het ons het gelees daar was meer as 40.000 mense, en was 'n groot afvaardiging van die katholieke kerk daar. Ek sien net sy prent daar. Ja, kyk daar so. Pope Francis is aligning the United Nations 2030 agenda with Vatican's Laudato Si goals for World Youth Day 2023. Ja, hy was die groot moral invloed daar, en hy word nou gesien as the great moral leader. Ja. Ons het laas keer verwys na sy rolprent, the letter, wat hy daar wys, en hoe laat hy nou die rol invat van morality, praying for the environment, raising awareness. So as jy nou met die Bybel, die morele wet, die 10 gebooie, dit is nou sy morality. Die poster, but who's the moral leader? Hy is abuse of the Emerson, children and future generation will suffer most, need narratives to inspire action. En dan op die laaste bladsy, so sê dit, we must protect the earth in order to make it safe for our children and future generations. Deborah Castelnona-Lubov, journalist of Vatican News, Vatican Radio, moderated the event, which offered simultaneous translations for the international guests attending. The film also demonstrated how the recent wildfires in Australia destroyed an incredibly vast territory. Following the event,
The Australian ambassador to the Holy See, Ciara Porro, described the letter. The letter is nou die rolprent wat die pausdom gemaak het om daar te wys by 'n kop, nee. En waar die paus self speel ook. Hy speel ook daar, nee. Hy is eintlik die hoofkarakter daar. As an incredibly moving documentary of Pope Francis' call to action on climate change. Soos al die ambassadeurs wat daar was, almal, nee, hulle sien die pausdom as 'n groot moral leader. Jy kan en op alle aspekte praat nie. Ja, op alle aspekte van die lewe kom in die finansiële wêreld, soos net maar gelees het, en nou met die kastige climate hoax, met alles kom alle strate lei na Rome. Ja. En hier sit ek nog een, die 10 climate commandments. Ja, ons het dit mos voorheen behandel daar, né? Jews, the Christians, Jews, Muslims, Hindus, Buddhists and Sikhs unveil the principles of climate repentance. Dis 'n nuwe godsdienst, né? Climate repentance. En wie sit daar agter? Die pausdom se dokumentêre Laudato Si, sy rolprent is sy hele groot beweging. Maar hy is baie slim. Hy is baie slim. Hierso kry nou almal agter hom. En ons moet ook net duidelik maak, die vroeë protestante, alle protestante is gefundeer op die dat hulle geglo het dat die pausdom, die papal seat of die posisie van die paus is die antichrist. Dit is nie een enkele persoon nie, dit is daardie posisie, die stelsel. En soos jy meld, dis die enigste instansie, enigste kerklike instansie wat beide 'n politieke mag is, politieke staat en 'n godsdienstige mag. Al die ander, nee, as jy kyk na die NG Kerk of Baptiste of Methodiste of Adventiste of wat ook al, hulle is nie 'n politieke mag nie. Hulle is nie by die kop. Hulle maak nie daar rolpente en hulle vat nie daar leiding nie. Hulle sê staatsgesag nie. Hulle is daar 'n kerklike gesag. So dis hoekom Martin Luther en almal daar is die pausdom so maklik kon identifiseer. Ja, dis hoekom die Amerikaners het hulle lewens opgeoffer om te kon vlug, sodat hulle kon vry wees. En nie net hulle nie. Ja. Kyk, so is nou nog 'n ander interessante enetjie, wat my eers bietjie verwar het. Biodiversity, world's future on knife's edge. Nou, ons weet die world's future on knife's edge, die einde van die wêreld is naby, die Here se kom is naby. Nou sê hulle, while the COP27 climate conference has ended, expectations are mounting for the COP15. Ek kon eers nie meer verstaan, daar's 'n COP27 en 'n COP15. Ja, mense nou dink COP15 moet mos nou al verby wees. Ek dacht dit is hier ou verby en ja, maar nee, dis nou COP15 UN Biodiversity Conference taking place in Montreal, Canada next week. The Worldwide Fund for Nature, WWF, urged leaders to secure an ambitious agreement to halt and reverse biodiversity loss by the end of the decade. Nou, biodiversity loss is verlies aan plante, verlies aan diere, verlies aan bome, al daai. Soos hierso is nou 'n ander kop, die een was Climate Conference, waar ons na gekyk het, paar keer nou is die COP UN Biodiversity. Maar wat is die teenoorgestelde van biodiversity? Is dit nie inbreeding nie? Wel, uitgang, nuwe spesies, nuwe plante, nuwe dinge. Maar ons is nou, kyk, wat sê hierso, ne? Despite ongoing efforts, the biodiversity loss and food insecurity were growing worldwide. And this decline was projected to worsen unless a new set of goals for nature could be established at COP15, taking place from December 7 to 19. Soos hy is nou aan die gang, hy begin nou klaarmaak daar so, ne? WWF International Director General Marco Lambertini said, "We are losing biodiversity at an alarming rate. We have lost half of the world's warm water corals and forests, the size of roughly one football field vanish every 2 seconds. Ons het mos gelees laas keer, die mense kap uit al die Amazone bome, alles dit. Mens gemaakte. Wild populations have suffered
a 2/3 decline globally in less than 50 years. Ja, ons moet aandag hieraan gee, né? Maar natuurlik die pausdom gaan hierso ook kom en te deel maak van hulle propaganda, nou daartoe sien ensovoorts beskerm. 'n Mens moet beskerm, jy moet aandag aan hierdie dinge gee. Op 'n bome oral uitkap daarso, op die Amazone verwoes daar. Kyk, enige leuen is gebaseer op 'n element van waarheid. En dit is so, die Bybel het ook vir ons gesê, in die laaste dae gaan dinge so gaan, maar nou wat die mense doen, hulle byt dit heeltemal uit, om hulle agenda te bevorder. Hulle sal byvoorbeeld op die TV wys hoe die ys afbreek en val daar in die pole, maar hulle gaan nooit vir jou wys hoe daai selfe land 'n jaar of wat later, of selfs 'n seisoen later, is daai selfe ys wat nou afgeval het, groter teruggevries. So, dit is eintlik maar siklusse. 'n groot debatspunt. Ja. Nee, ja. Maar tog, dit is party mense sê, is 'n 10 jaar siklus. Dan gaan dit 'n bietjie warmer, bietjie kouer, en dit wissel so af. Maar ek kan dit insien. Maar tog is daar 'n mate van decline en meer siektes en dinge wat inkom. En dit is maar, Jesus het beloof, in die laaste dae gaan daar pestsiektes en dinge wees. Is 'n teken van die eindtye, né? Wat sê die Bybel van die eindtye, Ja. die storms, die pessiektes, Maar nou gaan die vyand en hy byt al daai dinge wat, want Satan het ook geweet het gaan gebeur, want Jesus het so gesê. Ja. Die Bybel, Satan ken die Bybel baie beter as enige Christen. Ja. En so hy byt dit uit en hy gebruik dit om sy politiese agenda te bevorder. Absoluut. Dan het ek nog een hierso, vee en hoof. Die mens is vasberade om die natuur te vernietig. Ai, tragies, né? Nou die prentjie daar, kyk, daai bokse wat so skeef vang, amper soos die toring van pizza. 'n Toringbokse wat enige tyd kan omval, simboliseer die kwesbaarheid van die natuur. Die toring staan in die hoofkonferensiesaal in Montreal, Canada, waar COP15 gehou word. Sjoe. Dan skryf hulle, ons gebruik insekdoders, gooi chemikalieë en plastiek in riviere, ons kap woude af en ons verbrand fossiel brandstowwe wat die klimaat in gas gedompel het. Hy het daarop gewys dat COP15 die mensdom 'n laaste geleentheid bied om vrede met die natuur te maak. Dit is 'n geleentheid om hierdie orgie van vernietiging stop te sit. Ai, sjoe, ja, nee, dit is 'n orgie van vernietiging. Dan skryf hy verder, ons gebruik die aarde as 'n toilet en uiteindelik pleeg die mensdom selfmoord, het Guterres gesê. Wel, die Here het mos ons instruksies om die aarde op te pas. Ja, maar so weer eens, dit is gebaseer op 'n element van waarheid. Dit is ons plig om die natuur op te pas, maar ons is nie as God aangestel oor die natuur nie. God self sal die voeltjies water gee en sorg vir die reën en vir alles. Maar dit is ons het ons plig ook. Jy praat so van die voeltjies water gee. Kyk hierdie enetjie, dit pas nou mooi daarbey wat jy praat daar. Maar nogal getref hierdie brief. Die brief is deur vertrapte doringboom en die opskrif is tradisie verbreek op nuwe munte. Ek is beïndruk by die nuwe muntreeks wat die Suid-Afrikaanse munt gaan uitreik. Ongelukkig word 'n tradisie van meer as 100 jaar die nuwe muntreeks verbreek. Na die Anglo-Boereoorlog het elke reekse munt met die laagste waarde van die oortjie. Weet jy wat is 'n oortjie? Ja, dit is bietjie voor my tyd. Bietjie voor jou tyd. Maar ek weet dan wat dit is. Okay, dis 'n kwart penny. Kan jy dink dat was 'n kwart penny gewees? Ek onthou baie goed. Tot meer onlangs se 1 sent, 2 mossies op die kruiskant van die munt gehad. Dit was ter ere van die boerevroue se ondervinding en stryd in die Butuli konsentrasiekamp, saamgelees met die Bybelvers oor God se besorgdheid oor die mossies en dus sy groter besorgdheid oor die mens. Die nuwe laagste waarde muntstuk, die 10 sent, het 'n heuningbei op die kruiskant. Wat is die betekenis van die by? Was dit nodig om die tradisie van meer as 'n eeu te verbreek? Dit is nog so 'n stille oorveeg na ons Afrikaanse gemeenskap, een wat ek as onnodig beskou, veral in die naam van samehorigheid. As 'n gebaar van protes
moet iemand in plaas van 30 silwerstukke 30 nuwe 10-sent stukke aan die minister van Finansies stuur. Ja, Nes, nogal mooi herinnering, is eintlik baie tragies, laat die mossie verdwyn, né? En dit is eintlik ook tragies dat so min mense die storie ken van die mossies. Ja, en al ken hulle die volle storie nie, die Bybel praat van die mossie en die voeltjie, né, wat hy daarna sal kyk. En dit is nie net 'n aanval op ons as Afrikaners en Suid-Afrikaners nie, dit is ook maar net nog 'n aanval op die Bybel en op God. Die verwysing, ja, baie tragies. Agter kykers, ons tydjie is op. Ons hoop ons gaan deur hierdie drama, ek hoop die land oorleef en gaan nie so vinnig die afgrond in nie, maar miskien kry hulle morele leiers soos wat hierdie Thabo Makgoba voor vra, waar die land weer bietjie kan lei. Delary, soek generaal Delary. Nou, laat ek nou maar nie daarop aangaan nie. Sterkte geagte kykers tot volgende week. Totsiens, sien volgende week.